Voltooi die ekwivalente breuke. En jy moes, die som was so. Hulle het vir jou 2 op 3 gegee, toe het hulle gesê is gelyk aan wat op 30 is gelyk aan 12 op wat. Toe het jy gesê, 2 op 3 is gelyk aan 20 op 30 is gelyk aan 12 op 30. Daai is reg. Maar ander is verkeerd. Daai is verkeerd. Nou gaan Wat? Nou gaan ons kyk. So kom ons kyk net gou. Jy het gesê 2 op 3 is gelyk aan 20 op 30. Dis reg, want wat het jy hier gedoen? Jy het gesê maal met 10, jy het gesê maal met 10, nê? Nee. So dis reg, dis 20 op 30. Maar nou, kom ons spring nou daarna toe. I don't know. Kom ons kyk. Wat het jy met die 2 gedoen om by die 12 uit te kom? Wat is met die 2 gedoen? 6. Gemaal met 6. Wat jy bo doen, moet jy onder doen. So ek gaan sê 3 maal 6. So wat moet dit wees? 12. Nee. Dink mooi. 9. Nee. 3 maal 6 is 18. 18. Jy moes gesien het. Ek kan nie. Ja, Ek 20 op 30 is mos nie dieselfde as 12 op 30 nie. Nee? Dit is wat jy moes raak gesien het. Jy moes gesê het nee, wag. Dit is duidelik. 20 op 30 is nie gelyk aan 12 op 30 nie. Dis is om te sê 20 is gelyk aan 12. 20 is mos nie gelyk aan 12 nie. 12 is gelyk aan 12 en 20 is gelyk aan 20. Okay, so is 'n agterlosige fout en jy het nie mooi gekyk, jy moet vir jouself vra, hoe het hulle van die 2 na die 12 gekom? Het gemaal met 6. Hoe het hulle van die, dit beteken, ek moet die 3 ook maal met 6. Het jy hom? Kyk.